Die competitie is ons bij Shoprite Groepse idee. Ons het reeds in Zuid-Afrika, ons groter boutique, doen ons dit. En ons beoog dit om nou echt Namibiese wors vir die kliënt ook een kans te gee om dit te doen in Namibie self. Die formaat wat ons wil bereik deur die competitie is om een goeie boerewors vir ons kliënt wat dageliks kom koop op die rak te gee wat die smaak is wat hulle graag wil hê. Ons het voor gesit en adverteer vir die resepte en die mense kon inskryf hulle wenresepte. Ons het daardeur gewerk en ons het toen 18 deelnemers gekies. Wat ons nou vorentoe bezig is om te doen, ons is nou hier bezig in die checkers Marua Mall om die worse te toets. Ons het 4 dae wat ons gaan toetsbasis, dit is nou vandag die 26ste, doen ons 4 recepte, morgen vrijdag die 27ste, doen ons weer 4 recepte en volgende week die 30ste September, dan doen ons 5 worse recepte en vrijdag die 1ste Oktober doen ons weer 5 wors resepte. En daardoor kan die mense kom na Marua, proe die wors en dan vir sy gunsteling wors deur 'n SMS competitie te SMS. Nou gaan ons kyk vir 5 die 5 meeste ouens wat die meeste stemme gekry het. Hulle gaan deur vir die finals wat gehou word met Hart van Windhoek skouspel op die Wanderers rugbyveld. Die dag gaan ons daar hulle laat deelneem en die mense kan weer stem en die aand van die sal ons die wenner bekend maak van die competitie. Die mense wat SMS is daar ook 'n kans om iets te wen. Deur ons sal mense trek wat ook iets gaan wen deur as hy ge-SMS het vir sy persoon. Die oorhoofse competitie is om basis publikasie vir ons en om die wors op die rakke te verbeter en die publiek se smaak en keuse op die rak te kry vir 'n lekker boerewors om te braai en te geniet.